My naam is Rian Schoeman, ek werk vir Harbel Farming in die Koue Bokkeveld. Harbel Farming bestaan so uit 550 hektaar appels en pere, bietjie steenvrugte en perskes. Ons het toe ons begin met die program met ons was ons op 'n stadium waar ons gesukkel het met die beheer van sekere pla, rooi spinnekop, bloedluis kalander. 'n Vriend het my gebel en gesê, "Eers maar hy wil die company 'n kans gee en hy gaan dit probeer." En in dieselfde dag het ek vir Real IPM gebel en net gevra, kom sien ons net en ons kyk wat ons kan doen. Ek is by Real IPM, ek is nou al 6 jaar by Real IPM. Ons is al 8 jaar betrokke by Harbel Farming en ek dink dit het maar begin met 'n geïntegreerde program biologies. Ons het gesukkel met rooi spinnekop en ons het net begin met 'n geïntegreerde program en begin met 'n binding en ons het goeie resultate gekry en ek dink van toe af het ons hele uitgangspunt verander. Die chemie wat ons wil gebruik saam met die biologie is wat die verskil gemaak het. So ons het probeer om saam met die plaasbestuurder die regte chemie te kies saam met die biologie in plaas van verkeerde chemie te gebruik, om saam met die natuur die regte chemie te gebruik en dan ook dieselfde benadering met die cover crop op die grond. Dis deel van ons pakkie. So ons glo in grondgesondheid en dit is deel om jou boom se weerstand te bestuur en sterk genoeg te kry. So toe ons begin het om die program voltyds in te stel, het ons agterkom maar by die monitering van ons boere raak al meer belangrik en ons moet dit verbeter. Het is maklik om 'n besluit te maak want die data wat ons terugkry van die monitors af is baie goed en ons kan dan 'n geïntegreerde program gebruik om dit te maak werk. En so het ons pla wat bloedluis, kalander wat 'n algemene probleem was, het ons ook onder beheer gekry net deur ons grondgesondheid te verbeter. Ja, ek dink met die grondprogram, met die trichoderme en alles wat ons insit, soos hy nog genoem het oor die rizosfeer in die grond, skep jy daai gunstige klimaat in die grond, daai gunstige omstandighede in die grond vir jou biologie om daar te vestig en voort te plant, wat dan oordra na jou boom se gesondheid toe. Met die trichoderme en die humate en die integrate wat ons insit, kan ons definitief sien daar kan ons water ook spaar. Ons gee minder kunsmis. Ja, so daar's definitief 'n verskil waar ons oor tyd met 'n grondprogram in 'n boord ingaan. Het is net 'n lekker gevoel. Dit is 'n gevoel van jy doen die regte ding. En ek dink dit maak in jouself maak dit 'n verskil, maar jy kan dit ook sien in die blok en in die boord waar jy kom laat. Dit is bevredigend. Dit werk. Vir my is dit as ek in 'n blok inloop en ek weet maar, yes, ons het nog nie die seisoen chemie gespuit. Maar alles lyk vir my in balans, alles lyk tevrede, alles lyk happy. En jy kry net daai gevoel van selfversekering dat dit wat ons doen werk en ons moet aanhou met dit. Ons het so vertroue gehad met die raad wat ons gekry het van Real IPM dat die transisie was nooit moeilik geweest nie. Alhoewel daar uitdagings was, maar dit kom al makliker. Dit is makliker om 'n nuwe projek aan te pak of 'n nuwe boord op te sit want die kennis wat ons kry van Real IPM af maak dit baie makliker.